En week vir week stuur ons mense vir my grappies. Ek probeer regtig selektief wees. Ek het gedink hierdie is baie oulik en veral vir die boere. Dis net 'n grappie. Ek moet dit baie keer sê want jy kry betouens. Hoe kan hy so iets sê of lees? Ek doen dit sodat jy kan lag, jong. Van julle het vergeet om te lag. En die Here praat eendag met my en sê ek wil hê my mense moet meer lag en ek wil hê jy moet hulle meer laat lag. Net so. En daarom bedien ons sterk met hierdie om sê vir jou langs aan jou lag 'n bietjie meer. Kom, lag 'n bietjie meer. Ek lees om net so. Hier gaan dit. Is julle reg? Vrystaatse plaas aangery. Hy klop aan die deur en klein boet maak oop. Môre boetie, is jou pa hier? Nee oom, hy en my ma's dorp toe. Is jou ou boet Gert dalk hier? Nee oom, hy's op kosskool. En hy kom eers volgende naweek weer huis toe. Maar kan ek 'n oom dalk help met iets? Gits, nee man. Ek moet ernstig met jou ouers praat. Jou broer Gert het my dogter Johanna swanger gemaak. Dit is net 'n grappie. Hy sê gits oom, ek weet nie so mooi wat om vir oom te sê nie. Ek weet my pa vra R1000 per dek vir 'n stoetbil. Hy sê hy vra R500 vir die stoetramp. Hy sê maar ek weet regtig nie hoeveel hy vir oom vir Gert gaan vra nie. Dit klink so tipies hier by die boere en hoe hulle dinge doen, prys die Here. Ons is by deel 2 van Jesus my oop deur en ek is so opgewonde oor hierdie woord. En hoe bid ek dat die kerk hierdie openbaring sal vat en verstaan. Want niks gebeur sonder hom nie. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Nou as jy laas week nie was nie, moet jy deel 1 luister. As ek reekse doen, moet jy elkeen luister dat jy kan bybly. Goed, hier is ons illustrasie. Jesus is die deur. Kom ons kyk gou-gou wat sê Johannes 10 asseblief, almal net kan bybly. Baie belangrik, kom ons lees hom gerus saam, hardop, gereed lees. Ek is die deur en as iemand deur my ingaan, sal wat gebeur? Sal hy gered word en hy sal ingaan en uitgaan en sê veiding. Sê veiding is my deel in Christus. Nou kyk gou hier, hou net daai skrif op die bord. Toe ek het weer deurgaan hierdie naweek en op die Here wag, dis dit asof dit my net tref en ek wil dit net vir jou wys. Kyk gou hier, hy sê ek is die deur. Wie is die deur? Jesus. Maar kyk gou daar, lees weer. As, lees weer. As, lees dit weer. As, stop net daar. Baie mense kom nooit by die as iemand nie. En ek wil dit baie duidelik stel dat as jy nie by die kruis gaan kniel nie, dit is 'n term wat ons gebruik om jou hart vir Jesus te gee nie, gaan redding nie outomaties plaasvind nie. En daar's diegene wat dink omdat Jesus aan die kruis die prys betaal het, dat alles net outomaties so gebeur het. Daar's selfs kerke wat dit so glo en leer. Jy's net outomaties 'n Christen. Nee, jy kom op 'n plek waar jy Jesus in jou hart innooi. En hierdie ding tref my, hy sê, ek is die deur. En ons praat oor hom as die oop deur, met ander woorde, die deur hoef nie eens nog oop te gaan nie, die deur is klaar oop, maar jy moet 'n keuse maak om deur te beweeg. Hy sê, as iemand deur my ingaan,
En ek voel so die Here praat met iemand nou. Maak nie saak van waar jy luister. Miskien het jy nog nooit by daai as uitgekom. Dit moet eintlik 'n wanneer word, 'n datum in jou lewe. Waar jy sê, Jesus, ek kniel by die kruis. Ek kies U as die deur, het jy dit? As my oop deur en nou gaan ek deur U beweeg. Ek gee my hart en lewe vir U. Vir ons wat sê ons het dit klaar gedoen, is hierdie reeks so relevant, want hy sê, jy kan nou deur my in en uit gaan en veiding geniet. En dis baie mooi. Dit praat van al sy blessings. En vanmorgen wil ek net fokus op die woord saligheid. Ons sê saligheid. Kyk ek al weer. Ek is nie deur, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Daai woord gered word gekoppel aan die woord saligheid. Kyk gou wat sê die apostel Paulus in Romeine 1:16. Baie goeie skrifte om te memoriseer. Romeine 1:16, kom ons lees om almal saam hardop gereed lees. Want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, lees, want dit is 'n krag van God tot redding, sê redding. Dis die woord saligheid, julle wat neerskryf. Hy sê vir elkeen wat glo, lees verder. Goed, so Jesus is die deur en as iemand deur hom gaan, om dit te verduidelik, jy kom op 'n plek waar jy besluit neem om Jesus aan te neem, om 'n kind van die Here te word, ons noem dit die Sondagsgebed, en daar's dalk van jou familie en vriende wat nog nooit deur hierdie deur gegaan het, nog nooit is Jesus aangeneem het. Ek voel ek moet dit herhaal. Jy word nie outomaties 'n Christen omdat jy iewers by 'n gemeente inskakel en sekere formaliteit te doen nie. Jy word 'n Christen wanneer jy wedergebore word, wanneer jy deur hierdie deur gaan, wanneer jy op 'n plek kom waar jy Jesus aanneem, waar jy groot en oud genoeg is, luister mooi, iemand moet dit hoor, waar jy self die besluit kan neem, niemand doen dit namens jou nie, jy neem 'n besluit en sê, Jesus, kom in my hart in, vergewe my sondes, amen, red my siel, kom nou, skryf my naam in die boek van die lewe, was my in die kosbare bloed, kyk gou hier, ek is die deur, as iemand deur my gaan, dis die story van wedergeboorte. En talle mense praat vanmôre Christene, want dit klink mooi. Maar alvorens jy nie deur hierdie deur gaan nie, gaan jy nooit gered kan word. En jou ouers kan nie namens jou hierdie besluit neem nie. Daarom bedien ons die heilige doop, almal sê die heilige doop. Ons bedien nie besprinkeling nie, want dit is nie skriftuurlik. 'n Babaatjie kan nog nie 'n besluit neem nie, en ek praat spesifiek nou hieroor want is relevant vir die woord wat ek vanmôre moet bring. 'n Babaatjie kan nog nie eens besluit tussen reg en verkeerd. Niemand kan namens jou besluit om jou hart vir die Here te gee. Iemand kan namens jou bid en sê Here red en dink aan my kind en dink aan my kleinkinders en iemand het maar vir jou gebid. Kom nou, iemand het maar vir my gebid. Dank die Here vir gebed, sê amen. Maar elke persoon, luister mooi, moet op 'n plek kom waar jy besluit neem. 'N Baba kan nie 'n besluit neem nie. Daarom sê die skrif, hy wat glo en hom laat doop. Jy moet op 'n plek kom waar jy oud genoeg is, groot genoeg is, en ons is nie wetties daaroor nie, as 'n kind hier by 11, 12, 13 kom, en hy's groot genoeg, en hy kan 'n besluit neem om Jesus aan te neem, en hy verstaan dat hy Jesus nodig het, dan laat ons toe dat hy gedoop word, want doop en bekering loop hand aan hand. Hulle stry oor die doop, en ek voel is baie relevant, dat mense kan hoor en gehelp kan word. Mense stry oor die doop, terwyl Jesus, die koning van die kerk, self die doop ingestel het. Ek meen, daar's twee heilige sakramente, kom help my, die heilige doop en die heilige nagmaal, en die kerk moet hierdie goed verstaan. As iemand deur my gaan, wat beteken dit? Want dit klink
klink so mooi. Dit beteken jy kom op 'n plek waar jy Jesus jou eie maak. Amen. Dis mooi om te hoor jou pa vertel jou van die Here en ons almal moet dit doen of jou oupa vertel jou, maar alvorens jy op 'n plek kom waar jy self, kyk hier, is my illustrasie, deur die deur gaan. Ek kan vir jou vertel hoe wonderlik is hierdie oop deur en al die veiling en al die blessings, maar as jy nie die keuse maak, kyk hier, om deur die deur te stap nie, niemand kan dit namens jou doen nie. En vanmorgen moet ons bid vir al ons familie en vriende en bure en kollegas sê amen, dat almal van hulle by saligheid sal uitkom. Almal van hulle besluit sal neem om deur die oop deur te beweeg. Kan ek 'n vraag vra? Het jy al deur die deur beweeg? Ons het heeltyd 'n invloed van nuwe mense. Het jy al jou hart vir Jesus gegee? Is jy wedergebore? Jy wat nou na my kyk, waar jy ook al is, het jy al deur hierdie deur beweeg? Kom ek vra dit so, as jy vandag tot sterwe sou kom, is jy gereed om voor God te staan? Is jou saak met die Here reg? Indien nie, kan jy vanmôre weer op 'n plek kom, want dank God daar's nog genade. Ek sien dit so in die gees. Die deur van die ark is nog oop vanmôre. Maar daar gaan 'n tyd kom, luister mooi kerk, wanneer daai deur self deur die Here gesluit gaan. Hoor jy wat ek sê? Vanmôre is die deur nog oop. Wat is sy naam? Jesus. En die deur is oop vir almal. Ons het dit nou net gelees om gered te word. Maar het jy al aan die volgende gedink wat ek nou met jou deel, dat daar 'n dag gaan kom dat hierdie deur gesluit gaan word. En dan is die kanse en geleenthede verby en ek voel 'n erns by die Here. Ek voel 'n erns in my hart terwyl ek die woord bedien vanmôre. En my gebed is, Here, red baie siele vandag deur hierdie woord. Here, red baie families. Here, red. Here, dankie vir genade, maar red al ons mense, Here. Amen. Goed. Kom ons kyk gou na daai woord saligheid. 'N baie kragtige woord wat ek met jou wil deel. In die Grieks is dit die woord soteria. En kyk net gou, wat beteken hierdie woord? Ek het dit vir jou mooi uiteengesit, gooi dit vir ons daarbo. Dis die woord vir redding, dis die woord vir saligheid of salvation, soteria. En hierdie woord beteken in die grondtaal genesing, kyk gerie, gesondheid, veiligheid, bevryding, om heel te wees, en die woord well-being, die woord welstand. Kom, ek lees dit in Engels, the word salvation in Greek is soteria, and it means healing, health, safety, deliverance, soundness. Ek hou van die woord. Ek weet nie wat ek kom in Afrikaans vertaal nie, want die woordeboek vertaal om het gezondheid, maar dit is iets anders. God has not given me a spirit of fear, but of love, power, dit is net wat ek nou hoor, and a sound mind. So dit is nie net gesondheid in die liggaam, maar dit is hier in jou denke. Amen. En vanmorgen wil ek vir jou sê, die deur is oop, dat jy ook gesond kan wees in jou denke. Amen. Prys die Here. Sê vir iemand langs jou, mag jou denke gesond wees. Kom, verklaar dit oor iemand. Hoeveel is vanmorgen hier, jy sit hier en jy moet nou saamwerk, want as die Here die waters roer met jy inspring, maar jy vrees Alzheimer. Ek hoor die woord in my gees dan gegaan. Kyk net hier. Van julle weet nie, maar jy geweet Alzheimer neem toe by die dag. Hulle kan dit nie verklaar nie, maar hulle sê dis 'n ding wat toeneem soos nog nooit van tevore. Ek wil nou vir jou sê, dis die werk van die duivel. Staan asseblief, moenie sit nie. Gaan vir jou bid. Is een klomp wat nog moet staan. Wacht vir jou. Dis die werk van die duivel wat teen iemand se denke wil kom. Want die Here het vir ons allemaal een sound mind. Sê, sound mind. En die Here sê vir my, ek is die oop deur vir my mense en vir saligheid. Sê, saligheid.
En wat jy moet verstaan vanmôre is dat saligheid, en dis dalk hoe jy geleer is, ons al wat jy weet, saligheid is nie net redding vir om hemel toe te gaan nie. Laat dit vir jou openbaring wees, saligheid is soteria, en dis meer as net wedergeboorte. Saligheid is met ander woorde genesing, gesondheid, veiligheid, bevryding om heel te wees en welstand, die Engels soundness. Ek kom teen elke vrees vir Alzheimer's in die naam van Jesus. Ek bind dit, en jy wat nou moet staan, maar jy sit. Ek bind die geest van vrees in jou lewe in die naam van Jesus. And I want to proclaim that the Holy Spirit gives you, come on, a sound mind in the name of Jesus. En allemaal sê amen. Kom aan, hey. Soundness. Dankie lieflike Heilige Gees. Kom, hy is in beheer van hierdie ding. Ek vloei net saam met hom. Kom ons verklaar, sê Heilige Gees. Raak my denke aan. Raak my brein aan. Dat ek altyd helder sal wees. In Jesus naam. Selfs in my grijse ouderdom, dat my verstand reg sal werk. In Jesus naam. Amen. Glo jy dit? Sê saam met my soundness. En die Here sê, ek wil hê die kerk moet verstaan, ek is hulle hoop deur vir saligheid. Saligheid is vir almal. Vir wie? Vir almal wat kan glo. Daai geloof beteken nie net, jy sê jy glo nie, dit beteken, soos ek reeds verduidelik het, jy kniel by die kruis. Jy stap deur die deur. Het jy geweet, elke dag stap ons deur deur? Net vir interessant, kyk of jy gou kan tel, deur hoeveel deur het jy vandag al gestap? Tel gou gou, kyk gou by jou huis. Onthou nou, die kar is ook 'n deur. Van julle sit so deur hom, maar jy was deur hom. Elke dag beweeg ons deur deur. Jy staan op in die môre, wat doen jy? Gaan deur die eerste deur, ons noem die badkamer. Ek hoop daar's 'n deur. Ek kom in huis en ons daar's naakse goede, joh. Party goedjies hang daar, party hang nie eers nie en braai. Maar gewoonlik is daar 'n deur. En dan beweeg jy deur daai deur, kyk gou hier, deur jou slaapkamer. Jy staan deur twee deure. En dan beweeg jy, as jy dalk 'n gang deur of 'n kombuis deur, of deur die voordeur, of deur die karaats deur, deur die hek buite, deur die hek van die kerk, by die hek uit. Kom aan, kyk net hoeveel deure is daar in ons lewens elke dag. Nou die Gees werk dit ook so, dis hoekom die Bybel baie van deure maak. En ek wil jy moet verstaan, Jesus is die oop deur vir ons, sê amen. 'N Oop deur wat na saligheid lei, soteria. Maar dit is nie net redding nie, dit is deel van die koninkryksboodskap. Dit is nie net dat jy gered moet word nie, nee. Dit is dat jy gesondheid sal beleef. En die Here het vir my gesê, wil jy moet vir my mense hoop en genesing bring. En hierdie gesondheid, kyk gou hier, is na gees, siel en liggaam. Met ander woorde, ons het 'n holistiese benadering. Nou, holisties beteken na gees, siel en liggaam. En dank die Here dat ons gered kan word, is die grootste wonderwerk, en ons is op pad hemel toe, en as jy bly daaroor, sê net iets, amen. Maar wat van hierdie sy van die lewe? Die Here sê, ek is jou oop deur vir soteria, vir saligheid, vir gesondheid, vir bevryding, vir welstand. En daarom wil ek in 'n volgende deel net vir jou uit die skrif uitwys dat Jesus genees. Dis God se wil. Mense moet dit hoor, want daar is nog steeds mense wat dink die Here straf hulle met siekte. Terwyl Jesus die prys aan die kruis betaal het, hy het siek geword, sodat ek en jy gesond kan. En dan kry ek van hierdie mense wat sê, nee, dis die Here wat my siek maak, hy wil my 'n les leer, maar daai selfe ou gaan dokter toe. Is nou stil in hierdie presbyteriaanse kerk. Daai selfe ou het 'n mediese fonds. So, jy kom dan nou teen God se wil, jy sê, dis die Here wat jou siek maak, maar jy gaan dokter toe. So, jy staan nou op teen God se wil. Kan jy sien hoe is mense belieg? Daar is gelieg vir.
Ek wil hê jy moet weet Jesus is jou hoop deur vir soteria. Saligheid. Samuel, wat maak jy? Saligheid. Dis die wil van die Here dat ons gesond sal wees op alle gebiede. Prys die Here en daarom wil ek jou graag seën en ek doen dit soveel as moontlik. En ek vertrou die Here dat ons gesond sal wees tot in lengte van dag. Kyk gou wat sê 2 Korintiërs 5:17. Lees hom saam met my. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Hoeveel van julle glo dat daar vir jou nuwe dinge is deur hierdie deur? So, as ons dan deur deure stap elke dag om by ons bestemminge uit te kom, dis 'n mooi woord. Dankie Heilige Gees. You need to go through doors, listen to this, to get to your destination. So moet ek en jy ook deur geestelike deure beweeg. En Jesus sê ek is die deur. As iemand deur my gaan hy wyding geniet. En hierdie wyding is die woord dan wat ek vir jou bedien vanmôre, hierdie woord van saligheid, soteria, dat hy na gees, siel en liggaam jou ryklik wil seën. Ek wil in 'n ander deel ook spesifiek bedien dat Jesus is ons oop deur vir voorspoed. En ek wil vir die kerk wys dat ons nog altyd God se wil dat sy mense voorspoedig sal wees. Kan jy amen sê? En voorspoed is nie net geld nie. Maar kom ek sê so, wat help ek jy het geld, maar jy siek? Hallo? Wat help ek jy het baie geld, maar jy is op pad hel toe? En ek gaan vir jou wys, die woord voorspoed is weer eens na gees, siel en liggaam. Dis die koninkryksboodskap, dat die Here wil hê ons moet soos hy wees. Hemel op aarde. As iemand deur my gaan, deur die deur gaan, sy naam is Jesus, dan sal hy gered word en dan sal hy veiding geniet. Mag die Here ons help dat ons sal kies vanmôre om in geloof deur hierdie deur te gaan. Let op dat die Bybel baie duidelik is dat ons sonder geloof God nie kan behaag nie. Daar's 'n ander skrif wat baie sterk oorkom en hy sê enigiets wat ons doen wat nie in geloof is nie, is sonde. Ons wat die Here dien, ons wat wandel in geloof, as ons iets doen en ons doen dit nie in geloof nie, sê die skrif, is dit vir ons sonde. So, ek en jy moet vanmôre soteria, almal sê soteria. Ons moet hierdie soteria ontvang. Lig my klank bietjie saam. Ons moet deur hierdie deur beweeg, hoe? In geloof. Ons moet hierdie lewe in oorvloed, hierdie gesondheid, hierdie welstand, hierdie soundness. As iemand vir my woord kry vir soundness, kom deel dit met my. Soundness. Ons moet dit ontvang. Hoe? In geloof. Sê gou vir my, hoeveel van julle stap deur jou deure in jou huis? Hier's vir jou openbaring. Maar jy doen dit in ongeloof. Jy is bang daar's dalk 'n onsigbare iets wat jou gaan trek as jy deur daai deur loop. Of stap jy deur in geloof? Hoekom? Want die deur is oop. As vanmôre mense wat nie hierdie oop uitnodiging van Jesus ontvang en sê ek is die oop deur wat na jou wyding lei. O, dankie Heilige Gees. Soteria, redding. Ek wil jou seën, my kind. Ek wil vir jou gee die begeertes van jou hart, maar kyk gou hier, ek kan nie dit namens jou doen nie. Ek kan nie namens jou deur die deur beweeg nie. Dit gaan geloof vat om deur die deur te beweeg. Dink nou, wanneer jy weet deur die deur loop, dan onthou jy my woorde. Doen jy dit in geloof of ongeloof? Jy doen dit in geloof, want die deur is oop. As die deur toe is en jy kan hom oopmaak, wat doen jy? Jy maak hom oop in geloof.
Hoekom? Want jy het nodig dat die deur oopgaan sodat jy by jou bestemming kan uitgaan. En dis wat ons moet verstaan, dat Jesus lei na ons bestemming. Kom nou, hy lei na destiny. Amen. Hy lei na die hemel. Hy lei na die heerlike veiding. Hy lei na jou gezondheid. Sonder hom is daar nie lewe nie. Maar jy moet in geloof deur die deur beweeg. Kyk gou wat sê Openbaring 3 vers 7 en 8, en jy moet hierdie skrifte memoriseer. Merk dit met rooi in jou Bybel. Kom ons lees en skryf van die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die Heilige. Wie praat nou hier? Jesus. Hy praat nou hier. Dit sê die Heilige, die waaragtige, kyk daar, wat die sleutel lees van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Lees, ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Stop net daar. Hier is die openbaring wat ek vir die kerk het. Baie fokus op oop deur in hulle lewens, maar hulle stap nie deur die oop deur nie. Jesus is aan die woord en hy sê, ek het vir jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit. En nou luister gou die kerk, daar is slegs een deur wat niemand kan sluit in jou lewe. Kry die openbaring, ek herhaal, daar is slegs een deur wat niemand kan sluit in jou lewe nie. Wie is dit? Jesus. Almal van ons het te doen met oop en toe deur. Hoeveel van julle het nou al net aan die laaste, kom ons sê, jaar of twee te doen gehad met 'n toe deur? Kom nou, lig op jou hand, kyk net hier. Hoeveel van julle te doen gehad met oop deur? En deure word oopgemaak en deure word toegemaak. En ek hoor mense gebruik die klisjé, toe maar wat, as daai deur toe gaan, jy weet, Here sal vir jou beter deur oopmaak, en dit klink mooi en dit klink reg, maar elke oop deur is nie noodwendig van Jesus. So ons moet by die Heilige Gees hoor, wat is sy deure, as jy nou praat van spesifieke deure in jou lewe rondom geleenthede. Moenie dink enige deur wat oopgaan, met ander woorde, enige geleenthede wat na jou kant toe kom is noodwendig van die Here nie. Jy het nodig om die groen lig te kry by die Here. Hoeveel mense sit by my week vir week? Mense wat wil immigreer. En dan vra ek net die volgende, word jy deur die Heilige Gees gelei in hierdie saak? Kyk gou. Het die Here vir jou die groen lig gegee? Het jy vir my 'n woord van God vir jou en jou gesin? Nee. Ek sê, "Wel, ek gaan my nie op jou afdwing nie, jy vra my raad." Maar as jy nie groen lig by die Here kry nie, kyk gou hier. As die Here nie vir jou die deur oopgemaak het nie, het jy probleme. Ja. Daar's net een deur wat niemand kan sluit nie. En ek is so opgewonde hieroor. Sy naam is Jesus. Hy is die oop deur. En hy sê, as iemand deur my gaan. En daarom moet ek jou verduidelik, jy kan nie sommer net outomaties 'n Christen word omdat jy deur 'n sekere ritueel gaan nie. Nee, jy moet deur die deur gaan jouself. Amen. Want daar gaan 'n dag kom wat ek en jy alleen voor God gaan staan. Kyk gou hier. En jy gaan niemand kan blameer nie. Niemand. Want jy kom om bloot voor die lewende God gaan staan en jy gaan rekenskap gee vir jou lewe. Vanmôre is daar redding vir elkeen wat deur hierdie deur gaan. Nie net wedergeboorte nie, as jy daar wedergebore is, is daar 'n volgende vlak. Daar's nou gesondheid vir jou, daar's genesing vir jou, daar's wholeness, soundness. En ek dank die Here vir hierdie unieke woord en diens. En daarom wil ek hê jy moet elke dag verklaar, my verstand is helder. Ek kom teen hierdie siektes wat so toeneem in die naam van Jesus. En ek weet die dokters het allerlei verduidelikings en verklaringse, en deel van dit is mense wat as gevolg van al die pille en medikasie wat mense gebruik, en mense se breine raak teen mekaar. Wat so 'n bietjie in jou brein kom. So hierdie brein is helder, kom. En jy gaan nou slim wees as jy met my saamwerk, ek leer jou, ek help jou.
Sê, hierdie brein van my is geïnspireer deur die Heilige Gees. Ek dink helder. Ek dink goed. Ek kan goed onthou. Amen, glo jy dit? Maar vat so 'n bietjie dan, vat so 'n bietjie. Jy vat 'n minuut jou kop. En ek sien baie ons werk hier saam nie. Sit jou hand op jou kop. Sê, there's a soundness in Jesus' name. In Jesus' name. Hoeveel van julle sukkel met jou geheue? En weet jy wat, ek kry mense aan mekaar, dis nie net senior mense nie. Jong mense, wat sê is ek sukkel om te onthou. Hoeveel van julle sukkel met jou geheue? Jy kan lekker staan gou op ek vir jou bid. Staan op. Dis 'n wonderlike vloei van die Heilige Gees. Kyk net hoe lyk dit. Jong mense, kyk hier. En jy hoef nie sleg of skuldig te voel nie. Jy moet net inspring as die Here die water se roep. As jy daar by die huis is en jy sukkel met onthou, want dit hoekom doen ek dit? Dis die Here wat praat. Dit gebeur al hoe meer. Ek hoor baie keer snaaks soos dit. En dan weet jy wat, jy moet net vir jouself lag. Hoeveel van julle het al goed vergeet en toe jy nou uiteindelik dit kry, kon jy glo waar jy het gesit het. Ja, binne in die yskas. Ek herhaal, dis nie net senior mense. Wat, sit jou hand op jou brein. Kyk net hier so. In die naam van Jesus kom ek teen hierdie ding. Maar mense so vergeet ons, ons weier dit, ons is koninkryksmense. Ek bring nou hemel, aarde toe vir elkeen en ek spraak met jou brein en ek sê jou brein funksioneer soos wat die Here dit bedoel het. Jy dink goed, jy dink mooi, jy dink helder, jy kan goed onthou. Ek bestraf hierdie vergeetachtigheid in die naam van Jesus. Al doen die Here nou groot dinge. Dis soos wiring. Maar die Here is in hierdie plek. Wat so bietjie in jouself. Seën jou bloed. Sê ek seën my bloed. My bloed vloei helder en sterk deur my brein. In Jesus naam. Baie dankie vir Jesus al die eer. Ek sluit af. Jesus is die deur wat na redding lei, soteria. Soteria is nie net om gered te word om hemel toe te gaan. Soteria is gees, siel en liggaam. Soteria is gesondheid, genesing, bevryding, welstand, well-being, voorspoed. Dit klink vir my soos hemel. Dit sê net weer eens vir my dat Jesus gekom het dat ons ook hemel op aarde kan geniet. Kyk mooi. Dis nie net dat jy gered moet word en vinnig, jy moet uitgaan. Nee, solank as wat ek jou spaar my kind, dis ook het hoop, wil ek hê, jy moet gesond wees na gees, siel en liggaam. Hy sê, geliefde, ek wens, en ek wil meer spesifiek daaroor bedien in 'n volgende deel, maar ek gaan hom net gauw vir jou gee, is verniet. Ek wens dat ek met jou in alles goed mag gaan. Dankie. Ek wens dat ek met jou in alles. Ek mag met al my mense praat. Ek wens dat ek met jou in alles. Sê alles. Alles. Sê vir jou langs jou dit mag maar met jou goed gaan man. Hoekom sou jy skuldig voel as dit met jou goed gaan? Want al hierdie goeie dinge kom van ons hemelse Vader af. Mense, hulle wil 'n wonderwerk hê, maar hulle wil Jesus nie volg nie.
Maak dit sin wat ek vir jou sê? Jy ken sulke vriende, familie, die Here moet nou help, maar hulle wil nie Jesus dien nie. Jesus is die sleutel. Hy is die deur. Hy is die geneesheer. Hy is die redder. Hy is die geopende deur wat niemand kan sluit. En in die Heilige Gees seën my so met hierdie openbaring. Mense kan dalk deure toemaak. Kyk gou hier. Jy sal dit onthou vorentoe in jou gesig. Jy sal onthou wanneer daar weer deure dalk toe gaan in jou lewe. Maar daar's een deur wat niemand kan sluit nie. Hy sê, ek gee vir jou 'n geopende deur en niemand kan hierdie deur sluit nie. Amen. Dis nie nog 'n deur nie. Dis die deur. Sy naam is Jesus. Hy is oop. En ek trek my so gelukkig. As iemand deurstap. Alright, nou sluit ek regtig af. As jy vanmiddag bietjie wil gaan slaap, soos die meeste van julle doen, nee. En jy is nie bereid om deur die deur te stap na jou slaapkamer, daar waar die wyding lê. Al die broers sê amen. Ek hoop sy lê daar. Kyk gou, ons maak dit maklik. Niemand gaan jou dwing nie. Gaan sit maar aan TV kyk. Ja. Of ek hoop jy gaan bietjie bid ook vir vanaand se diens. Kyk. As iemand deur my gaan. Weet jy dit? As jy deur jou deur gaan, gaan jy kamer toe. Dis soos die kombuis. Daai yskas deur. En jy is so lus vir iets, kom nou, maar nou dat almal se aandag al. As jy die deur oopmaak. Dis so goed. Jy sê vir my, "O, ek is so lus vir iets. O, daar's lekker goed in die yskas." Maar as jy die deur oopmaak. Wel, weet jy wat? Jy gaan so staan tot iemand daai deur gaan. Want die Here gaan dit nie namens jou, hy kom nie namens jou kerk toe nie, mevrou. Hy gaan nie namens jou tiende gee nie, meneer. Dis die geloof pad in Jesus. Ek wil jou seën met wyding. Geniet julle hierdie woord. Ek wil jou seën met gesondheid, soeteria. Ek wil jou brein seën, maar jy moet dit vat. Hoe? In geloof. Jy moet deur my beweeg in en uit op 'n daaglikse basis. Dit is verhouding. Amen. Amen. Alright, nog een illustrasie. As jy moet toilet toe gaan. Ek gebruik relevante voorbeeld. Maar jy wil nie deur die deur beweeg nie. Is ek kry nou hierso 'n reaksie. Gaan daar 'n probleem kom. En die hele huis gaan dit reg teen weet. Jy moet kies, almal sê kies. Kies. In geloof. Want van julle weet dit eers, maar dis geloof. En ons wil geloof moeilik maak. Ooh, dis iets daar. Nee, geloof is 'n keuse om te reageer in gehoorsaamheid. Ek dink ek moet 'n reeks oor geloof doen. Kyk gou hier. Dis 'n keuse om op die woord te reageer in gehoorsaamheid. Kyk gou. Hoeveel van julle het vanmôre, en ons het baie mooi lykse stoele. Voor jy gaan sit het gewonder waar is toe my gaan hou. Yes, ek weet nie of hierdie stoel vir my gaan hou nie. Ek weet as ek aan sy dit sê ek in empatie, maar daar was niemand vanmôre wat so belewenis gehad het nie. Wat het jy gedoen? Jy het in geloof gaan? Jy het nie gewonder gaan hierdie stoel werk of gaan hy nie werk nie. Luister, Jesus is die deur. Daar's 'n oop uitnodiging, maar jy gaan met jou voet neersit in geloof en sê, Here, ek aanvaar hierdie uitnodiging vir hierdie wyding, soteria, en dan stap jy deur. So, jy moet hierdie deure stap om by jou bestemming uit te kom. Jy gaan deur die deur moet beweeg. Dis die enigste
vir geluk, vreugde en vrede. Das geen ander deur wat na geluk lei nie. Dis net Jesus. Nou weet jy hoe hy lei vanmôre. Maar diegene wat sê, ek gaan die deur beweeg. En dan wil ek, want ek hoor en ek sien in die gees, sê, dis amper soos wat deur is, hy wil sê, maar ek kan vir jou niks verder doen. Ek het vir jou die prys betaal vir jou en jou familie, om 'n wonderlike, voorspoedige lewe te lei. Nie net hemel toe te gaan nie, maar nou, so deur die hart, ek kan geniet, maar ek kan nie namens jou deur die deur gaan nie. Daar's vriende, familie, hulle weet van die Here, ken die Here, maar hulle dien hom nie. Hulle beweeg nie deur die deur nie. En vanmôre wil ek bid, Here, almal wat hierdie woord hoor, keuses sal maak om deur U te beweeg. Hulle wat nie gered is nie, dat hulle vanmôre sal kies om Jesus aan te neem. Om redding te ontvang. En elkeen van ons wat reeds gered is uit genade het, ons wat op pad is hemel toe, dat ons nou deur hierdie deur sal beweeg na daai wyding van gesondheid en voorspoed. Help ons, Here, om in geloof met U te wandel. Om in geloof 'n verhouding met Jesus te hê. En elke dag in en uit deur hom, deur hierdie deur te beweeg. Alles te kan geniet wat hy vir ons sê. Dankie vir die woord. Ek seën die kerk vanmôre. Dankie vir 'n mooi dag. Dankie vir die lieflike teenwoordigheid. Ons eer in Jesus naam. Amen. Amen.